Op die 19de Maart om 11:00 het ons die nasionale Savannah en Van Rooi veiling. Hierdie veiling vind plaas in Kimberley, Noord-Kaap en word gehou deur die Noord-Kaap Lewende Hawe. Hierop aanbod gaan wees 20 ramme Van Rooi ramme, 60 Van Rooi ooie, 15 Savannah ramme en 55 Savannah ooie. Op die 26ste Maart om 6:00 het ons die Eastern Genetics 5th Small Stock Production Auction. Hierdie veiling vind plaas in Windhoek, Namibië en word gehou deur Agra Namibië. Hierop aanbod gaan wees 'n hele klompie boerbokke, Kalahari Reds, Van Rooyen, as ook Meat Masters. Op die 27ste Maart om 11:00 het ons die Rooi Kloof Reuse Staakboerdery veiling. Hierdie veiling vind plaas in Calitzdorp, Wes-Kaap en word gehou deur BKB Suid. Hierop aanbod gaan wees 'n hele klompie voertuie, vragmotors, trekkers, stroopers en die lys gaan aan met 'n hele klompie losgoed as ook implemente.